Hartlik goeiemôre op Maandag die 19de April. Dit is weer wonderlik om saam met u 'n nuwe week te begin. Profieu gaan aanstons ons oggendoordenkings doen vooroggend en ek wil net graag met u deel waarmee ons tans in ons gemeente en veral ons inskakelaars, deelnemers aan ons oordenkings besig is. Ons bied in ons gemeente op die oomblik twee oggenddienste aan op 'n Sondag, wanneer die twee dienste vol bespreek is en dan bied ons ook natuurlik ons kinderkerk aan. En daarenteen gedurende die week is daar verskillende aktiwiteite in die aande, natuurlik ons uh bystandsgroepe, ons uh oefeninge vir ons seniors, ons vroueoggends by Eenkoms op een Woensdag, ons sang en musiek en boustene selgroep, die young adults groep en ook die jeuggroep wat op Vrydag aande plaasvind, Sondag. Dit is alles wat ons daar het. Dan Gee ons vir u gedurende die week op 'n Maandag en op 'n Woensdag en 'n Vrydagoggend 'n oggendoordenkings, drie oordenkings wat u daardie week moet verwerk, mee leef en mee moet werk. En saam daarmee nog, gee ons ook vir u op 'n Dinsdag aand geleentheid om deel te neem aan 'n aanlyn biduur en ons wil u graag aanmoedig om u nommer oop te stuur na 072 70 2795. U hoef nie self fisies te bid nie, maar net die deelname en die luister na wat daar gebeur sal vir jou tot geweldige seën wees en dit bring jou bymekaar met nog 160 mense wat 'n halfuur uitsit op 'n Dinsdag aand om saam rondom die woord en in gebede verkeer. Dan natuurlik het ons ook 'n aanlyn Woensdag aand 'n woordskool wat u help en leer in hierdie tye omstand vastig te staan. So eintlik is dit 'n magdom van geestelike insette wat gemaak word aan die gemeente. Ons dank die Here en ek vertrou dat u gister se diens geweldig geniet het en in die week sal ons ook die plasing doen van al die pragtige doopkandidaate, nuwe lidmate wat ons voorgestel het, die wonderlike teenwoordigheid van die Here, die werking van sy Gees. Bid vir ons gemeente. Die Here is vir ons goed, maar ons moet waak en bid en ons moet werk tot eer van sy naam geniet die oordeenking wat nou na u kom. Goeiedag goeie môre baie, dankie dat jy luister na hierdie oordeenking. Hoe sal jy daarvan hou om elke dag die aanslagte van die bose in jou lewe te verwoes? Klink dit onmoontlik? Dit is egter moontlik om elke dag in oorwinning te leef deur te wandel in die gees. Inteendeel, dit is noodsaaklik want dit is die Heilige Gees wat ons leer lay wasky en ook help. Ons lees die volgende uit die boek Galasiërs hoofstuk 5 vers 16. Hoor net wat staan daar. Wandel deur die gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Dit is uiters noodsaaklik dat ons gaan kyk na hierdie woordjie wandel. Dit is die Griekse woord peripatēō wat die volgende beteken om uitgewoonte binne die bepaalde vooropgestelde grense van 'n spesifieke gebied rond te loop. Ek sê weer wandel in hierdie konteks om uitgewoonte binne die bepaalde vooropgestelde grense van 'n spesifieke gebied rond te loop. Die woord peripatēo kom 95 maal voor in die Nuwe Testament en dra hierdie spesifieke betekenis. Die peripatëo word ook soms vertaal as om te leef. Met ander woorde Galasiërs 5:16 kan ook vertaal word as leef of lewe in die gees. Wie dit elke faset van ons lewe is 'n spesifieke afgebakende gebied wat onderwerf is aan sekere voorwaardes, reëls, beloftes en ook voordele. Dit is die peripatëo grense waarna Galasiërs 5:16 verwys elke faset van jou lewe. Jou werk is 'n peripatetou gebied. Elke dag gaan jy uitgewoond aan jou werksplek. Daar is egter sekere reëls en voorwaardes wat nagekom moet word. Daar is egter ook sekere voordele en beloftes wat jou toekoms indien jy peripatetou in jou werk. Dieselfde geld vir jou besigheid, jou finansies, jou huwelik, jou studies alles peripateteu uitgewoonte doen jy dit maar elkeen het reëls voorwaardes en sekere dinge wat jy moet doen 'n afgebakende gebied waarbinne jy moet beweeg maar elkeen hiervan het ook voordele en beloftes en jy kan dit nie doen soos wat jy wil en wanneer jy wil en dan aansprakemaak op hierdie voordele nie Galasië 5:16 want deur die Gees dan sal jy nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Nou die woordjie begeerlikheid as dit Grieks word, epithumia. Dit is 'n sterk, vurige hunkering of begeerte na iets, 'n vurige passie of verlange om iets spesifieks te doen. Die begeerlikheid van die vlees tree soos volg op. Daar is geen grense nie. Jy kan doen soos wat jy wil, waar jy wil en ook met wie jy wil. Dan daai skrif ook aan, wat is die vlees waarteenoor ons moet optree. Galasiërs 5:19 en die werke van die vlees, Openbar, naamlik oorspel, hoorery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, vyandskap, toos, jaloersheid, toedrigheid, naaiwer, tweedrag, partejskap, afguns, moord, dronkenskap, brasery en dergelike dinge waarvan ek julle vooraf sê, soos ek al vroeër gesê het, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Direk vertaal van uit Grieks kan hierdie vers soos volg vertaal word. Maak die pad waarin jy wandel, die van die Heilige Gees waarin jy uitgewonde sal lewe en wandel, word gemaklik en gewoond op hierdie Heilige Gees pad. Leef jou lewe in hierdie God gegeede riekem, want dit is die beste manier om te verseker dat jy nie sal struikel onder die begeerlikheid van die vlees nie. Galasiërs 5:17 Van die vlees begeer teen die gees en die gees teen die vlees en hulle staan teenoor mekaar sodat jy nie kan doen wat jy wil nie. Ek wil u aanmoedig vandag wandel in die gees en jy sal nie begeerlikheid van die vlees volbring nie. Dankie Here dat dit vir ons maklik is om in die gees te wandel om binne hierdie vooropgestelde reëls en voorwaders te wandel wat U vir ons gegee het ten opsigte van alles in ons lewe. Dankie daarvoor. Amen.